Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordenkings op hierdie Dinsdagoggend. Yskoud hier by ons. So koop jy is warm waar jy ook al is en waar jy ook al luister na ons. Dit is 'n 1 grade, volle 1 grade by ons vanoggend. Ja, so net na 6 uur son begin so oor die bergies, berge kom. 'n Ongelooflike mooi dag wat op ons wag. Kom ons gaan voort met Efesiërs. Efesiërs 1. Ja, en ons is by vers 11 al. Hoor hoe mooi is dit. Deur Christus het ons deel geword van die volk van God, soos hy dit vooruit al bestem het. So het hy om dit voorgeneem. Hy wat alles laat gebeur volgens sy raadsbesluit. Deur Christus. Vriende, hierin lê my en jou verlossing. Deur Christus het ook ons deel geword van die volk van God. En hier kom sê Paulus, dis nie maar gou-gou 'n random besluit van God nie. Hy het dit lankal om voorgeneem, voor die begin van die skepping al. Ek en jy deur Christus deel mag word van die volk van God. En hierin lê my en jou sekerheid ook, dat het God is wat het gedoen het. Nog voor ek kon kies vir God, nog voor ek kon dink daaroor, lank voor het God al besluit dat hy my gaan deel maak van sy volk, die Here Jesus Christus, dat hy my gaan red. Amen. Kom ons bid sa. Here almagtige God, baie dankie dat ons kan weet U het ons gekies, U het ons deel gemaak van U volk. Ja, ons wat nie deel van die volk was nie, U het ons deel gemaak. Baie dankie daarvoor. Ja, Here, lei ons deur die dag, bewaar ons, en help ons om as U volk te leef, in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Vriende, mag jy regtig 'n baie mooi dag hê. Totsiens.